Wat die stasie doen baie, baie goed. Nee, ek is nie die stasie bestuurder nie, ek bied die ontbijtprogram aan vir die radiostasie. En dan het ek 'n paar ander programme wat ek ook mee doenig is. Die SA Top 20, waar ons net Suid-Afrikaanse muziek speel. Nie noodwendig net Afrikaans nie, maar Suid-Afrikaanse muziek. En dan is 'n program in naam van Juis Afrikaans, waar ons net Afrikaanse muziek speel. So ja, dis vir ons lekker om geassocieerd te word met die Tekkiefees. Dis nou ons 10de jaar. Dis die Tekkiefees se 10de jaar, so ons is nou al 10 jaar lank hier. En wat 'n klomp lekker kunstenaars ons nou nie vir die Tekkiefees hierdie jaar hier by mekaar sit nie. Ongelooflik. Kyk net hier vir ou Henk Grimsel. Kyk, hy is die man wat as die partytjie eindelik verby is, dan begin hy weer die volgende een, jy weet. Dit is lekker om jou weer te sien, Henk. Jy laas week gekry, was dit die varkfees gewees. Mense het lekker vark van homself gemaak, maar ons is nou by die Tekkiefees, so vanaand gee 'n plakke tekkie. Ja, ek gaan vanaand 'n vark en 'n tekkies wees, ja. 'n Vark met tekkies aan. So jy natuurlik die kroeg area, dit bedoel jy. Ja, ja, ons spesialiteit, ons doen ons altyd die afterparties by die kunstefeeste, oral waar ons gaan. So ons sien uit daarna, soos laas week, ons was groot al twee aande. En as ek reg onthou, verlede jaar, met diezelfde afterparty hierso, het ons nie veel geslaap nie, so ek sien baie uit. Ja, wat eindelijk hier gebeur is, kyk, hulle wil nie die publiek moet het weet nie, want het gaan Siri Seil seer maak, maar wat gebeur eindelijk is, hulle doen hierdie line-up om vir my oop te maak. Al hierdie kunstenaars hier maak oop vir my en ek is mos nou maar half belangrik. So, hulle gee my eie venue, met my eie verhoog en my eie klank, en my eie goed, want daar die hoofshow is eindelijk daar, jy weet. Het julle van Henkse muziek, speel julle dit? Weet jy, ons speel net kwaliteit muziek, so... Nee, ons grap, nee, ons het. Ek het so ruk terug een lekker onderhoud gehad met Henk, net so na dat hy... Kijk, hy was mos een man wat op die skepe gewerk het. En net toe hy daar afkom, doet hy hom gebring dan na my toe vir onderhoud, en ek en hy nou vir jou een lekker onderhoud gehad, werkelijk. Nee, hy is een goeie entertainer. Ja, hy is regtig, baie algenaam en los met die tong, nee. Ja, nee, hy is gemakkelijk, hy kan een gehoor so lekker in die gang kry. En weet, dis wat die ouwens wil hee, wanneer ou na so'n feest kom, jy kom te ontspan, ja. En dis precies wat jy kry, wanneer jy nou saam met hom daar in die biertent gaan sit. Oh, dit word laat nacht. Allee, nou soek ek Nettie Goals, sing vir my. En so het ons die rest van die dag gelukkig nie 'n druppel reën gekry nie. Soos Henk altyd sê, maak hom los. Heer, het gaan al lekkerder. Sê vir my, hoeveel inluisteraars het julle daar by 90.6? Ons is so kort, dis kan 70 miljoen. Weet jy, die amtelike syfers is so rondom 230.000 wat die Valdriehoek, ons dek die hele Valdriehoek van Alberton in die noorde tot so met Koppies in die syde. Tussen Parys en Potch aan die ooste en aan die weste kant gaan ons tot so by Verliers. So ons het 'n redelike groot, so 80 km radius wat ons opvang, ja. Ek verstaan van die radiostasies het meter en dan toets hulle hoeveel mense is ingeskakel vir sekere programme en dan is die ooms meer en dan sê hulle, bestaan dit? Hans, die dag wat jy so'n stukkie apparaat ontwikkel, my vriend, hoef jy nooit weer te werk. Nee, daar is nie 'n manier wat die ou radiogolwe kan meet, soos wat jylle met TV kan jy sien, okay, hierdie ou het ingeskakel en jy kan het nie met radio doen nie, maar ja, ons tamsak om so'n bietjie.